Goeiemorgen. Dus alsof wie die afgelopen jaar letterlijk gekenmerkt wordt door een uitstaande item en dit is die COVID-19 inperkings, die regulaties en die feite dat ons daarmee moet saamlewe. Maar dit het ook tot gevolg gehad dat dit geleid het tot rassepolarisatie as gevolg van uitlatings deur politieke leiers, regeringsambtenare, die ewigdurende blaam van alles op blanke besigheid, blanke mense, blanke persone. En dit het ook die ekonomiese verval in Suid-Afrika aangejaag. En na afloop van hierdie jaar is daar geen twyfel meer by enige een oor die stand van die semi-staatsinstellings nie. Ons weet dat allemaal is bankrot en dat die regering nie geld het om dit verder te betaal nie. Ons het gesien hoe verskeidenheid van incidente hierdie afgelope jaar uitspeel. Ons het Senekal 1, Senekal 2 direkte gevolg van die plaasmoord op Brendan Horner. Ons het die Normandien geval gesien waar Becky Sele, die minister van politie, omgedraai het en in plaas daarvan om die boere te ondersteun, die boere aangeval het. Nou dit alles het meer gewerk tot groeiende spanning en een hernieuwde besef onder ons mense dat eindelijk is ons nou tweede klas burgers en tel ons opinie nie meer vreeslik baie punte nie. Ons het die konflik by Brackenfell gesien, ons het toenemende aanvalle op die vragmotors gesien. Dit was asof die aanvallers besig is om 'n toets te doen, om die weermag en die polisie se optredes te toets, om aanvalsmetodes te toets, want skielik word die petrolbomme vanuit 'n bewegende voertuig gegooi en teen die aankomende vragmotor vas. Dis asof daar 'n ontwikkeling van die situasie in Suid-Afrika plaasgevind het. Dis asof dit vererger het, maar in 'n baie groot mate vererger het, baie vinniger begin gebeur het as wat ons dit eintlik kon voorsien het. En daarmee saam natuurlik het die gevaar wat wanorde en chaos en uitermate geweld vir elkeen van ons wetsgehoorsame burgers inhou, het dit ook stelselmatig gegroei. Die besef dat die polisie en die weermag al hoe minder en minder in staat is om vir ons as burgers van die land te beskerm, het ook 'n verhoogde gevoel van nood geskep. 'N gevoel dat ons in staat moet wees om onsself te kan beskerm, sou die weermag of polisie dit nie meer kan doen nie. Sou ons die punt van totale verval en anargie bereik, sal ons in staat moet wees om na onsself om te kyk. Nou dit is geen geheim dat ek by die Suidlander organisasie of noodplan initiatief aangesluit het nie. Dis 'n nasionale noodplan initiatief wat ten doel het om na die blankes in Suid-Afrika hulle geheel om te sien en om 'n plan vir oorlewing daar te stel, sou die ergste gebeur. Toch is die Suidlanders die eerste mense wat sê dat indien daar niks gebeur nie, is daar ook niks om te vrees nie en sal daar niks gebeur nie. Maar alles dui daarop dat geweld wel in die land gaan uitbreek, dat die gemoedere stelselmatig besig is om te lig, om te groei en dat het wel sal plaasvind. So in hierdie afgelope jaar het ons gefokus op 'n paar goed van belang. In die eerste plek is dit die hele groeperingsgedagte dat ons moet pad gee uit die areas van konflik, dat ons moet gaan groeper in meer veilige gebiede. Met die doel om heel eerstens voordat enige iets anders kan gebeur, net ons gesinne veilig te kry. Want wanneer ons hulle saamgetrek het, is die vermoë
om hulle te beskerm baie beter. Daarvandaan af het het gekom waar ons moes begin te dink aan die wat daarna fase, wat gebeur dan daarna? En dis waar ons ook baie aandag in hierdie afgelope jaar gegee het. Met andere woorde, ek het my omring deur 'n klomp kundige ouens wat baie meer weet as ek, en saam kon ons deur beplanningssessies werk, sessies wat vir ons aanduiding gegee het van hoe, wat, waar, wanneer, wat daarna, wat moet ons doen, hoe moet ons die situasies hanteer. En hierdie was 'n jaar van oplossings. Hierdie was 'n jaar van antwoorde oor wat ons te doen staan, sou die regering misluk om ons te beskerm. Nou ek moet dit noem, dat die organisasie, die organisering voluit aan die gang was hierdie afgelope jaar, en dat ons geen ander beplanning het anders as om te organiseer nie, en te wag en te kyk wat gebeur nie. Weer eens, ons is nie 'n revolutionêre organisasie nie, maar is my en jou plig om te probeer om veilig te wees. En dan is ek geskok as mense na vore kom en sê, ja, ons praat so en ons sê dit en ons sê dat, ons sê die mense moet dit doen en moet dat doen, maar daar is nie 'n plan nie. Ek kan vandag onomwonde sê, daar was nog nooit so goed uitgewerkte en deurdenkte plan soos wat daar tans op die grond is nie. 'N plan wat in werking tree die oomblik as energie in Suid-Afrika uitbreek. Maar wanneer ons deur die waarderingsprosesse sit en die beplannings maak en voorsiening probeer tref vir wat aan die kom is, hoop ons dat ons lede vroegtydig sal kan waarsku wanneer hierdie goed op pad is. Elke bietjie hulp op die ou einde van die dag sal dit vir ons makliker maak. Maar is net interessant dat as gevolg van jaloesie, twis, afguns, die kwestie van, maar as ek nie die plan gemaak het nie, dan is dit nie goed genoeg nie. Mense wat nog steeds 'n plan wil beginne maak, terwyl die plan reeds gemaak is, en jy het net nodig om in te skakel daarby. Ek kan mos nie alles op 'n openbare platform plaas nie. Maar die mense wat skepties is ten opsigte van ons plan, kom voor een dag met 'n meer en een beter plan. Kom verduidelik ons, wat dink jy is 'n oplossing? Want ons vra nie hiervoor nie. Nie een van ons het gevra om in die situasie te wees waarin ons tans in Suid-Afrika is nie. Nee. Ons het die reg om te lewe gevra. Ons het die reg om ons besighede te doen. Ons het die reg om te kan boer. Dis wat ons soek. En dit is wat bedreig word onder andere. Ek lees vroeg vanoggend dat dit nie nou meer net plase is wat in die teiken van die ANC is nie, maar ook privaat wonings. Jou privaat eiendom besittings kan alles gevat word sonder vergoeding. Dit laat ons net meer en meer besef hoe ernstig is die situasie in Suid-Afrika, en dat ons nou moet organiseer sodat ons in staat is om hierdie goed die hoof te kan bied wanneer ons die punt van totale anargie bereik. Nou, ons staan nou hier na die einde van die jaar toe, ons is 2 dae voor Geloftedag. En dan is my uitroep dat ons as volk moet terugkeer na ons Skepper, ons afhanklikheid teenoor hom erken en onsself in sy hande plaas, dat hy vir ons as kundige instrumente kan gebruik om 'n situasie in Suid-Afrika te hanteer waaroor ons tans geen beheer het nie. Ons moet dink
ons moet beplan, ons moet die vooroordele uit die weg ruim, ons moet vergeet van kritiek lewe, maar oplossings bring, oplossings vir 'n probleem wat onafwendbaar is. Die ekonomie in Suid-Afrika kan nie meer gered word nie, almal sê dit. So wat is die oplossing? Of gaan kyk eers dan na wat is die gevare daarvan? Wat is die implikasies van 'n finansiële ineenstorting vir jou en vir my? En dan moet ons vra, wat is dan die oplossings? Wat kan ons doen? En ek kan vandag met alle vertroue sê dat hierdie afgelope jaar het ons meer beplanning ingesit en gedoen en georganiseer as wat enige een waarskynlik sal kan dink dit moontlik is. Maar ons het 'n plan, ons te werkbare plan om ons mense na veiligheid te kry, om te hergroepeer en om dan vanaf 'n hegte basis te opereer en op te tree en te doen wat is nodig om ons volk te red. Los jou vanoggend met daai gedagte, terwyl jy jou kondensmelk koffie geniet, en vra vir jouself die vraag, wat bring jy tafel toe? Wat bring jy na vore? Wat kan jy bring wat ons kan help? Nie, wat gaan die Suidlanders vir my doen nie, maar wat gaan ek vir die Suidlanders kan doen? Dankie.